baie van ons wat warm is, wat lief is vir die Here, wat geroep is, wat gesalf is om 'n bedieningswerk vir die Here te doen. Baie geestelike leiers, baie van ons is geroep vir die Here. Baie van ons is vuurwarm kinders van die Here. En hier waar ek vandag met jou praat, gaan jy deur die moeilikste aanslag en aanval op jou lewe, jou verhoudings en jou huwelik en aanslagte op jou gesondheid en aanslagte op jou seksualiteit, aanslagte op jou finansies, aanslagte op jou besigheid, aanslagte op jou werk, aanslagte op jou grondgebied, jou huis, jou diere, jou perseel en dan natuurlik ook jou verhouding met God, jou bediening, jou kerk. Verstaan jy, jy weet of jy deur God geroep is, ja of nee. Jy's die enigste ene wat voor God kan staan en sê, Here, jy het my opgeroep. Daar's die skrifte wat dit staaf en bevestig. As jy vandag na my kyk en jy gaan deur verskriklike moeilike uitdagings, beproewings, verdrukking, aanvalle en tydperke in jou lewe, wil ek vandag vir jou hierdie gee. Ek weet waarvan ek praat. Ek is vir oor die 7 jaar in gevangenskap, miskien nie in 'n tronk nie, maar by my huis en my perseel vir 'n doel en 'n rede. Dit is so deur God toegestaan en toegelaat. En in hierdie tyd het God my laat briewe skryf, leerstellings maak, mense beraad en verstaan nie noodwendig uitgestuur. Hier en daar het hy my uitgestuur, maar hy het my behoed, bewaar en beskerm. Jy vir hierdie doel, vir hierdie dag, vir hierdie leerstellings. Verstaan my punt baie, baie mooi. Ek het nie altyd alles verstaan nie. En soms het ek ook maar in opstand en rebellie gekom. Soms het ek ook maar soos Moses die rots geslaan of soos Jona my rug probeer draai op my bediening. Dit sal nie werk nie. Verstaan jy, want as God vir jou kruis gee, gaan jy hom dra, anders te gaan na huis te kruis jou verpletter. En na baie, baie moeilike jare en tye in my lewe, minute van die dag, opofferings, het die Here vir my deurgekom. En tot vandag toe, weet jy, duiwel, God praat nie met ons omdat hy dit wil doen. Dit word aangevra deur die duiwel, want die duiwel se tyd is min en God is 'n God van geregtigheid en regverdigheid. En die woord is hard en duidelik. As jy in jouself versterf het, kan jy Jesus Christus nie volg nie. So as jy jouself nie verloon nie, kan jy Jesus Christus nie. So as jy heeltemal 100% in jouself gesterf het, dis hoekom Johannes die Doper gesê het in Johannes 3:30, ons moet minder word en God moet meer word deur ons. As jy in jouself gesterf het, kan God voorwaardelik deur die krag van die Heilige Gees in en om jou die werk deur jou doen. En weet wat, as jy in jouself gesterf het, gaan dit nie meer oor jou wil en jou wee, jou drome, jou verwagtinge, jou doel, jou planne, jou materiële dinge, jou geld, jou afgode op aarde nie. Dit gaan alles oor God en God alleen. En baie geestelike leier wat opstaan vir die woord van God, wat bevrydings doen, wat hande op siekes lê, as God die opdrag gee, wat die woord van wysheid versprei en verkondig, ons betaal 'n prys. As jy gaan kyk na Jesus, hy vermoor omdat hy die waarheid gepraat het deur wie? Deur sy eie mense. Hy het dit nie verdien nie, hy vermoor. Slegte goed gebeur soms met goeie mense. Gaan kyk na Stefanus. Hy's gestenig vir die werk wat hy doen. Hy tog aan die kruis toe hulle hom stenig het, hy uitgeroep, Vader, vergewe hierdie mense, moet hulle hierdie sonde nie toereken nie. Kyk in 2 Korintiërs hoofstuk 10 tot 12 wat Paulus deur is vir die koninkryk van God. Die prys wat hy, hoe hy koud geslaap, honger gaan slaap, hoe was hy soms 'n skibreek gelei, in die koue slaap op see deurgebring, in tronke ingestop. Kyk wat daai mense deur het vir die koninkryk van God. Daar's Jakobus, hy's met die swaar dood gemaak. Dis hoekom, weet jy wat baie mense dink, omdat hulle die Here dien, nou moet hulle in 3 verdieping huise bly, hulle moet mooi BMW's of Mercedes of Porsche ry, hulle moet sakke vol geld hê en alles moet net voorspoedig gaan. En ek sê vandag vir jou, dis 'n leen uit die put van die hel uit. Ek is 9 jaar in die bediening en ek dra 'n verskriklike swaar kruis en ek betaal die prys. Ek het aanvalle wat Satan opeis. Hy kom met alles wat hy het. Soms met verhouding ook met ouers en broers en susters en swaars en skoonsusters, skoonfamilies, hulle eggenoot, hulle kinders. Ek kan boeke skryf, vriende, vriendinne, valse broers en susters, kerke, sinodes, instansies, dominasies. Ek kan boeke skryf. En ek wil vandag vir jou sê, as jy hier na my luister vandag, en jy gaan deur 'n moeilike tyd in jou lewe. Miskien het jy opstandige kinders, rebelse kinders. Miskien as jy in 'n werksklimaat wat dit regtig ondraaglik vir jou is, wil ek vandag vir jou sê, luister baie mooi na die skrifte wat ek nou vir jou gaan gee, want dit het my gebou, dit het my versterk, dit het my oë oopgemaak, dit het my laat besef waaroor al hierdie aanslag te gaan. En dit is, Satan se fisier is op God se gesalfdes gerig. En dis absoluut waar, hy kon Jesus Christus nie laat val nie, hy kon Jesus Christus nie stop nie. Hy het met alles gekom
En in die tuin van Getsemane het Jesus sê, Vader, U wil nie my wil nie, U wil nie my wil nie, U wil nie my wil nie. U wil en U wil alleen. 1 Johannes 3, 16, so weet ons wat liefde is. Jesus het sy lewe vir ons afgelê, so moet ons bereid wees om ons lewe vir mekaar af te lê, vir ons broers. En ek wil vandag vir jou sê, luister baie mooi, dis hoe kom jy deur hierdie aanslag te gaan. En miskien is jy partykeer dwaas en dom of geestelik blind te doof, want jy kyk het vlees, jy kyk het teen gees nie, en jy raak in opstand en rebellie teen die Here, want hoekom doen die Here dit? Nou ek sê vandag vir jou, partykeer word daar beproewings en verdrukking, aanval en tydperk op jou lewe toegestaan en toegelaat, omdat Satan dit in die troonkamer van God opeis. En daar is ons speel die boek Job, 'n fantastiese voorbeeld. Daai man was 'n voorbeeld, hy was lief vir die Here, hy het sy hele lewe vir die Here uitgeleef. En weet wat, hy het op een slag al sy kinders verloor. Hy het sy rykdom, sy besittings verloor. Hy het met smere op 'n ashoop of vullishoop gaan sit en hy het dit met 'n potskerf afgekrap. En weet wat, nog steeds het hy sterk gestaan in geloof en die Here aanbid te dien. Hy het een fout gemaak, een fout het Job gemaak, hy het God begin bevraagteken, hoe kan die Here hierdie tipe goed oor sy pad gebring? En in Job 38, 39, 40 en 41 kom die Here deur, hy sê, Job, jy het baie vrae om vir my te vra, nou bly jy stil, nou gaan ek jou bietjie vra, antwoord jy my. En weet wat, Job kon God nie terug antwoord, hy het in sy eie woorde verstik, en die Here het vir ons sê, moet my nooit bevraagteken nie, draai jou kruis. Julle sal nie 'n tydperk sien hoe lank Job se beproewings en verdrukking en aanvalle en tydperke wat God toegestaan en toegelaat. Jy sal dit nie daar sien nie. Daar's nie 'n tydperk wat sê dit was 'n week of dit was 'n maand of dit was 'n jaar of dit was 3 jaar of 7 jaar nie. Ek sê vandag vir julle, ek is 7 jaar in hierdie tydperk wat ek deur hierdie moeilike aanslag te gaan vir die werk wat ek doen. Vir al 3 jaar terug wat ek begin daai grond onteiening sonder vergoeding, daai 3 leerstellings. Van daar af het die poppe gedaan. Dit was 4 warm, en weet jy wat, ek was aangeval, noem dit, in elke facet, elke afdeling van my lewe, en partykeer het ek mismoedig geraak, partykeer het ek die aftog geblaas, partykeer wil ek opgegee het, omdat ek het verkeerd verstaan het, en ek het gevoel, God boelie my, God, hoekom beskerm jy my nie, hoekom dat jy, ek beklei 'n onsigbare vyand hier buite, 'n onsigbare vyand wat vir God ken, 'n onsigbare vyand wat in die hemel was, 'n onsigbare vyand wat hom so hoog en arrogant probeer agterdat hy hom bo God probeer stel het, Here, hoekom kom jy nie deur vir my nie, hoekom gee jy my nie uitkoms, hier sit ek met wêreldse wysheid in my gees en my hart, maar ek moet hier by die huis sit, en ek moet kyk hoe val kerk uit mekaar, ek moet sien hoe val huwelike en kinders uit mekaar uit, ek moet sien hoe word vrouens verkrag en kinders verrinne woes en mishandel en betas, hoe word mense doodgemaak, en ek hou vas, en ek sê, Here, maar my hande is afgekap, my wapens is in die kas, ek kan nie uitgaan, ek kan nie beweeg, ek is in gevangenskap, ek het nie vryheid nie, al wat ek vra vir geregtigheid, ek vra nie vir gunstes en gawes nie, ek vra nie vir wonderwerke, ek vra vir geregtigheid en regverdigheid, dan bid ek vir Here, breek die deure oop, Here, as dit U wil, breek die deure oop, in elke dorp, elke stad, elke kerk in hierdie land en hierdie wêreld, dat die egte suiwer woord na elke siel toe kan kom, hier by die wit breine swart man, vrou of kind, want God is die God, is die pottebakker, ons is die klei, vorm en maak ons soos U ons wil hê. Weet julle hoe lank het ek dit gebid, vir oor die 7 jaar, en nou verstaan het nie, maar weet julle wat, my vrou kan getuig, van die uitdaging wat ek in my lewe gehad het, vir hierdie werk, vir hierdie bediening, dis nie maklik nie, dis nie maanskyn, dis nie 'n speelplek nie, en dis ook om baie van julle, wat vir oggend, of vir middag, of wat ook al, miskien na my luister, gaan met dit vir eenself, miskien gaan jy, met verwoestende aanval op jou gezondheid, of selfs seksualiteit in jou huwelik, of wat jy alleen is, wat jy nie 'n vriend kry, wat jy nie huweliksmaat kry nie, of jou verhouding met God, of by die werk, by die besigheid gaan het taf, het gaan moeilik, jy word aanval in jou grondgebied, jou huis, jou diere, ek het deernis, ek het baie, baie deernis, wat ek weet waarvan ek praat, ek is 7 jaar, ek het 'n t-shirt in die kas, ek weet waarvan ek praat, nou vanoggend wil God vir jou hierdie skrifte gee, Satan se fisier is op God se gesalfdes gerig, of dit nou al vir 2 jaar, 3 jaar, 7 jaar in jou lewe is, dit is hoekom dit gebeur, want Satan en sy hele bose koninkryk kon nie vir Jesus stop nie, hy kon Jesus nie breek nie, hy kon mense nie teenoor Jesus
Hoe kan ek sê, in opstand bring? Ja, die mense wat geestelik blind en doof is, daar was mense wat Satan deur gemanifesteer, en dis hoekom Jesus uitgeroep het aan die kruis, Vader vergewe hulle, wat hulle weet nie wat hulle doen nie, want hulle was heeltemal geestelik blind en doof, in die geestelike gevangeniskap van Satan. Dit is hoekom vandag vir jou sê, as dit vandag met jou moeilik gaan, en jy verstaan nie altyd al die noodlot wat jou tref, en al die seer en pyn en ongemak nie, hierdie skrif is vandag vir jou, omdat jy 'n warm Christen, omdat jy lief is vir die Here. Satan se fisier is op Godse gesalfdes gerig, dis absoluut die waarheid, jy sal deur moeilike tye gaan, waar die vyand val jou aan, en hy wil jou stop, want jy is vir hom 'n bedreiging, jy krap in sy slaai, jy is vir hom 'n bedreiging, jy is 'n struikelblok in sy pad, en dis hoekom hy jou pak slaa sal gee, hy sal kom met alles om jou te, om elke situasie uit te buit, om jou absoluut tot 'n val te bring. So ja, die Bybel leer vir ons so baie, en ek het op die harde manier in my lewe deur baie val en opstaan, het God my hierdie goed kom leer, en dis hoekom ek het vandag absoluut verniet in jou hande vir jou gee, in jou hart inspreek, die saad vir jou gee op 'n skinkbord, en al wat jy moet doen is luister, luister baie mooi na die skrifte wat die Here vir jou gee. Psalms 44 vers 23, dit is oor u, dat die dood ons gedurig tref, dat ons soos slagskape behandel word, is dit nie waar nie? Hoe word Godse kinders behandel? Hoe word ons wat die Here aanbid en hoe word ons behandel deur vriende, deur familie en kennisse, deur valse broers en susters, deur, hoe kan ek sê, deur valse kerke, mense wat Jesus Christus sy huis gebruik as 'n rowersnes en wat sy naam in onheil bring, want daar is mos baie geld om te maak in die naam van Jesus Christus, en jy moet waak, jy moet bid, jy moet na Godse stem kan luister, en sy verstaan hoekom jy al hierdie aanslag te ervaar en beleef, want dit is 'n eensame pad, dit is 'n maklike pad hierdie nie, jy is vir Satan in bedreiging en hy wil jou natuurlik stop. Dan gee die Here, luister baie mooi na die volgende skrif wat die Here vir jou gee, luister hierna, dit is waaroor alles gaan, dit is hoekom jy so aangeval word, hoor hier so. Daniel 7 vers 25 tot 27, hy, dis die Satan, hy sal teen die allerhoogste laster, en die heiliges van die allerhoogste, dis ons, vervolg, hy sal probeer om die godsdienstige feeste en wette te verander, dit wat hy doen, hy vat het uit die kerk, uit die 10 gebooie, die wette, die sabbatdag, kyk hoe lyk het op 'n sabbatdag, mense lewe op God en sy Bybel nie bestaan nie, so, hy sal probeer om die godsdienstige feeste en wette te verander, en die heiliges van die allerhoogste sal in sy mag oorgegee word vir die hele vasgestelde tyd, so daar is 'n tydperk wat het toegestaan en toegelaat word, hoor jy, die heiliges van die allerhoogste, dis ons, die wat warm is, wat God onvoorwaardelik aanbid en dien, wat niks op aarde veraf God nie, wat bereid is om hulle lewe vir God en vir sy medemens, sy broers, vir God se koninkryk prys te gee. So, ons is in Satan se mag oorgegee vir 'n vasgestelde tydperk. Alright. Dan sal die hof sit en sal daardie koning se heerskappy van hom af weggevat en vir goed vernietig en beëindig word. Luister nou baie mooi. Die heerskappy en mag en grootheid van al die koninkryke van die aarde sal gegee word aan die heilige volk, dis die een liggaam van Christus van die allerhoogste, die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus, die geestelike volk, waarvan 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 praat, verstaan jy? Sy koninkryk is ewige koninkryk, is 'n ewige koninkryk, en al die regerders sal hom dien, en hom gehoorsaam wees, so baie, baie belangrik, daar kom oorwinning, daar kom deurbraak, en ons sal, as die heiligheid van die allerhoogste, sal ons triomfeer in die oorwinning behaal, en ons sal God aanbid en dien, en die wêreld sal God sien, vir wie en wat hy is, en die absolute wonderwerk wat hy doen, want hy is die God wat die onmoontlike moontlik kan maak, hy is die God wat die see kan oopkloof, hy is die God wat geestelik en vleeslik vir ons 'n pad reg deur die see kan uitlee, en dis wat ons bid, dis wat ons al lank al bid, Heer, dat hy 'n bonatuurlike wonderwerk, nie net in Suid-Afrika sal doen nie, maar in die hele wêreld volgens God se perfekte wil en tyd, dat God 'n bonatuurlike wonderwerk sal doen, iets wat so massief en groot is, dat geen mens die eer en erkenning daarvoor kan ontvang, behalwe ons broer en koning Jesus Christus nie, en ek prys hom daarvoor. Dan, nog 'n skrif wat die Here vir jou gee, ek is amper klaar, Openbaring 12 vers 17, luister baie baie mooi, luister, maak toe jou oë, luister baie baie mooi, die draak was woedend, dis Satan, oor die vrou,
Dit is die bruid van Jesus. Een liggaam van Christus. 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 21. So die draak was woedend oor die vrou. Dit is nou die bruid van Jesus. Die een liggaam van Christus. 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. En hy het weggegaan om oorlog te maak teen haar ander nakomelinge. Dit is die leere van die liggaam. Dis ons. Alright. So hy het weggegaan om oorlog te maak teen haar ander nakomelinge wat die gebooie van God nakom en aan die getuienis vashou wat Jesus Christus gelewer het. Verstaan julle? So Satan, hy kon nie Jesus Christus tot te val bring nie. Nou Satan se oë is nou gefokus op ons, op die ander nakomelinge, op ons, ons wat warm is, wat vashou aan die gebooie van God en natuurlik vashou aan die getuienis wat Jesus Christus gelewer het. Dis hoekom dit taf sal gaan, onthou die wereld sal jou haat, want jy sien jy deel van die wereld, jy sê te keiergas, net te vreemdeling nie, hoe kan ek sê, dit wat jy voor sien is net tydelik, dis nie vir ewig nie, en dis ook om vir ons om te sterf is Christus, om te sterf is vir ons se wins, vir ons om te lewe is Christus, om te sterf is vir ons se wins, en dis ook om jy moet niks met die aarde te doen, onthou Jesus Christus wat ons rolmodel is, het was absoluut glad, hy was onafhanklik van hierdie wereld. Alright, hy het homself deur niks en niemand laat domineer en dikteer. Hy het onafhanklik gelewe in hierdie wereld, maar God het voorsien en God het versorg. En hy is ons rolmodel, verstaan jy? En dis hoekom jy die voorbeeld moet stap, jy moet voorstap. Nie aardse afgode van materiële dinge en van mans en vrouens en kinders hierdie wereld geniet nie. Jy moet lewe of jy net 'n vreemdeling, 'n keiergas in hierdie wêreld is, jou oë moet gefokus wees op Jesus, want dis waar ons oorwinningskroon lê, dis waar ons triomfeer, verstaan jy, klaar, jou naam is in die boek van die lewe geskryf, en ons prys God, die almagtige, vir Jesus, wat waardig is om die boek oop te maak, die seël te breek, hy wat is en wat was, en wat kom, wat ons uitverkies, wat ons bemagtig het, wat ons geseën het, met die gees van God binne ons, is dit nie 'n absolute ere voorreg, wat is daar groter as dit, baie mense lewe vir nou, het dit miskien vandag al die rykdom van die aarde geld en alles wat hulle lewens besit wat lekker is in die lewe. Maar weet jy wat die Bybel sê, ryk mense sal bitterlik moeilik in die koninkryk van God gaan, want hulle het al die lekker van die lewe gehad. Baie van hulle is so suinig, hulle is so suinig om te deel en om die werk van die Here te ondersteun, omdat geld hulle god geword het, materiële dinge, dit waarvoor hulle lewe, alles gaan oor hulle self. En die liefde van God is nie in daai harte nie, nie almal nie. Wat ek bedoel vandag is, jy moet niks met hierdie wêreld te doen hê nie. Gaan kyk na die eerste bekeerdes in Handelinge 2 en Handelinge 3. Daai mense het hulle huise verkoop, hulle plotte, hulle plase verkoop om die werk van die Here te befonds en te finansier. Wat doen ons mense? Baie van ons mense maak afgode van hierdie wêreld se goed. En dit is ook om mense moet baie oppas om hoe meer jy in jouself sterf, hoe minder het jy, hoe kan ek sê, gevoel of verwagting van hierdie wêreld. En weet jy wat, ek het myself 'n swaar kruis gedra. En in baie mense se oë sal ek vandag die armste mens wees op aarde en ek sal 'n slegte man en 'n pa vir my kinders wees, want ek bring nie finansies in die huise nie en ek bederf nie my kinders nie. Ek gaan nie dag en nag weg op vakansies en sulke goed nie. Maar die opoffering wat gepaard gaan saam met hierdie bediening, God word verheerlik. Vir my is dit 'n absolute ere voor wat ek loop in die spore, die voetspore van my broer en koning Jesus Christus, aan wie die Vader volle heerskappy gegee het in die hemel en op aarde volgens Matteus 28 vers 18. En vir hom het ek liefde en respek. En as almal sit in die wêreld geniet en geld maak en jol en kuier en net lewe vir hulself, wie gaan hierdie job doen? Wie gaan hierdie werk doen? En dis hoekom hierdie leerstelling vandag vir die wat warm is. Ja, ons moet eet, ons moet werk, ons moet lewe, ons moet dankbaar wees, ons moet God onvoorwaardelik kan vertrou in elke facet en afdeling van ons lewe. Op die troostof van ons harte met koning Jesus Christus sit en ons wil in sy perfekte weer wandel, nie toelaatbare wil hoe woestyn werk te gaan, we don't want to bend the rules and compromise en swaai en draai in die woord van God. Ons, as jy wil hemel toe gaan, moet jy die woord van God onvoorwaardelik kan gehoorsaam. As jy Jesus Christus werklik lief het, sal jy sy woorde gehoorsaam. Is dit nie waar nie? Ek sluit af, ek wil vir jou almal van julle baie dankie sê vir die voorreg om vanoggend hierdie woord, hierdie boodskap vir jou te bring. Ek wil vir jou sê, kom nie 'n lekker tyd nie, maar ek wil vandag vir jou sê, koester hierdie skrif, sit dit op jou harte en luister om oor en oor en oor. Lees die Bybel en vertrou vir God onvoorwaardelik, want hy sal jou beskerm, hy sal jou bewaar. Verstaan jy, hy sal vir jou vrede gee wat alle verstand te bowe gaan. Ek wil vanoggend vir almal van julle bid, wat nou na my luister. Jy kan jou oë toemaak.
luister wat ek bid. Kom ons sluit af hierdie leerstelling met gebed. En ons vertrou vir God onvoorwaardelik dat sy perfekte wil sal geskied. Onse Vader wat in die hemele is, dat u naam geheilig word, dat u koninkryk kom, dat u wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood, en vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaar vergewe, en lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid, tot in alle ewigheid. Ek wil 'n groot amen daarop sê, ek vra om verskoning, ek hoor hier kom 'n helikopter nou hier oor ons, so tussendeur kan julle ook die voeltjies luister, wat vluit hier rondom my, ek voel God se teenwoordigheid rondom ons, en ek prys die Here vir die absolute ere voorreg om hierdie woord te spreek, vir my 'n absolute ere voorreg. Ek wil ook vir die Here bid, Vader, ek kom in Jesus Christus se naam, en 1 Johannes 5 vers 14 tot 17 sê in die woord, dat ek kan bid vir my medebroers en susters, dat hulle sal vergewe vir al die onwetende sonde, sonde wat nie tot die dood toe lei nie. Here, ek praat hier van sonde wat tot die dood toe lei nie. Daarvoor moet hulle self bevryding ontvang, daarvoor moet hulle self sondebelydenis doen. Ek praat hier van al die onwetende sonde, sonde wat nie tot die dood toe lei nie. Ek bid hier vandag net vir my medebroers en susters in die een liggaam van Christus. Ek bid ook vir myself, wat ek vir u pleit, vir u vra, Here, vergewe ons al die onwetende sondes, was ons skoon, witter as sneeu, alles tot lof en eer van u koninkryk, en ons pleit by u, Here, die woord sê, u is ryk aan barmhartigheid, grote genade, niks maar niks kan ons van die liefde van God skei nie. My gebed vanoggend, saam met my medebroers en susters, die warm christene, wat vandag na hierdie woord, na hierdie leerstelling, na hierdie vermaning, hierdie waarskuwing, geluister het, dat hulle dit op u hart sal dra, en Heer, laat u genade sal wees, ja, die woord sê, u is ryk aan barmhartigheid, grote genade, niks maar niks kan ons van die liefde van God skei nie, maar ons hou vas as familie, as broers en susters in die een liggaam van Christus, as koningskinders, gesalfdes, geroeptes, die heiliges van die allerhoogste, en ons roep vandag tot u, Here, mag u perfekte wil geskied, nie Koert se wil nie, nie Satan se wil nie, nie mense se wil of ander hemel, mens of hemelliggame, nie Satan se wil nie, want die perfekte wil in Suid-Afrika sal geskied, selfs in die hele wêreld, maar ek is gefokus vandag op Suid-Afrika, ons sien dit, Here, ons sien hoe Satan aanval, nie net vleeslik nie, maar ook, of nie net geestelik nie, maar ook vleeslik, ons sien hoe roer hy die pot van geweld, haat en misdaad, want hy soek doodbloed te vernietiging. En hier is baie mense hier buiten wat self dink hulle is God, van politieke leiers, selfs die president, sy kabinette, regering, wat lewe of u nie bestaan, of die Bybel nie bestaan nie, wat 'n demokratiese bestel volg, waar hulle die hemelse God gelykstel met aardse gode, wat besluite maak in die hoogste posisies in binne die parlement in Suid-Afrika, wat hulle geen respek het vir u nie, en hulle spoeg allerhande haat en wraak en negativiteit, dood, word uit hulle monde uit gespoeg, oor hierdie land, oor hierdie pragtige land Suid-Afrika, selfs in die wêreld. Ek wil vanoggend bid, vergewe hulle, Here, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. U weet van elkeen, wit, bruin en swart, wat ons nie goedsgesind is nie, elke landsgenoot, u weet van hulle wat liefdeloos handel, onverdraagsaam is, die wat wil kwaad vir kwaad vir geld, die wat wil reg in eie hande neem, gaan die werk, Here, ons weet, u leer ons in die woord, hoe moet ons optree teen ons vyande hier buite, ons vleeslike vyande, die mensdom wat u geskaap het as beeld van God, die mens, u het ons geleer, Jesus het vir ons kom leer, ons moet ons vyande lief hê soos onsself, seën die wat jou vervloek, bid vir die wat jou vervolg, oorwin die kwaad met die goeie, met die liefde, moenie aan 'n ander mens doen wat jy aan jouself gedoen nie, vergewe, selfs 70 maal 7, as jy ander mense nie kan vergewe, kan God jou nie vergewe nie, hoekom het Jesus dit vir ons geleer, want ons ware vyand is in gees en nie in vlees nie, Efesiërs 6:12, ons vyand is nie teen vlees en bloed nie, nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig, die probleem is nie die skepperswerk van God nie, maar die boosheid wat van binnen af uit hulle uit manifesteer, en ek weet Satan kan geestelik aanval, maar hy kan ook vleeslik deur mense aanval, 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5 sê die woord hard en duidelik, dat ons lewe wel in menselike, vleeslike liggaam, maar ons beklein nie met aardse wapens, ons wapens is die wapens van lig, wat vestings kan aftrek en vestings kan vernietig,
En hoe kyk jy na 'n persoon? 'n Boom word aan sy vrugte ken. 'N Goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie. 'N Slegte boom ook nie goeie vrugte nie. Ek tree in vir die wat in sondes ingebore is, volgens Psalm 51 vers 7, volgens Exodus 20 vers 2 tot 6, volgens Levitikus 26 vers 39 tot 42, die van hulle wat deur Satan misbruik word as vestings om al sy vuil werk te doen, volgens Johannes 8 34 en Romeine 7 20, wat hulle misbruik as vestings om al sy vuil werk te doen. Here, die wat geestelik blind en doof is, omdat hulle met 'n halwe waarheid bedien is in die kerke, deur valse leerstellings en leermeester bedien is. Die woord is hard en duidelik, as een blinde aan 'n blinde lyf val altoe in die gat. U weet van elke siel op hierdie aarde, wit, bruin, swart, man, vrou of kind, in hierdie land en hierdie wêreld, wat in geestelike gevangenskap vasgevang is van Satan, volgens Jesaja 42 vers 7, Lukas 4, 18, 19, Jesaja 61 vers 1 tot 3, u weet van elke van hulle, wat in geestelike gevangenskap, selfs die wat die tydelike met die ewigheid verruil het, u weet van elke wat in daai geestelike gevangenskap is, Jesus Christus het aan die kruis geroep, Vader vergewe hulle, wat hulle weet nie wat hulle doen nie. Stefanus het uitgeroep toe hulle omsteen, vergewe hulle Here, moet hulle hierdie sonde nie toereken nie. En vandag tree ek in, nie as Koert Jordaan nie, maar as 'n lid van die een liggaam van Christus, 'n gesalfde geroepene van ons almagtige God, Skepper en Koning, tree ek in as een lid van die een liggaam van Christus, tree ek in. En ek bid en ek pleit by u, vergewe hulle almal Here, wat hulle weet nie wat hulle doen nie. Ons weet wie die ware vyand is, ons sien Satan vir wie en wat hy is. En ons roep vandag tot u, en ons bid vir die val van Satan, nie net in hulle lewens, maar in ons land, in hierdie hele wêreld, bid ons vir die val van Satan, en sy hele bose koninkryk, in Jesus Christus naam, met elke negativiteit, dood en vervloeking, leens en waarsêry, en doemprofesie, wat uit sy mond, en sy bose magte uitgespreek, ons verwerp het, ons weier het, ons aanvaar het nie in Jesus Christus, en ons staan vas op Spreuke 26:2, wat die woord hard en duidelik sê, soos voëls verby ons gevlieg kom, soos sal 'n vloek verby ons gevlieg kom, ons nie tref as ons dit nie verdien nie, en ons aanvaar het nie, ons knip het af in Jesus Christus se naam, en ons roep tot u almagtige God, en ons pleit vir die val van Satan en sy hele bose koninkryk, alles volgens u perfekte wil en tyd natuurlik, in Jesus Christus se naam, want die oordeel, straf en vergelding kom u toe, volgens Hebreërs 10 vers 30 en 31, Vader, my God, dankie dat u altyd my gebede verhoor. Die woord sê u verhoor die gebed van 'n sondaar. U verhoor die gebed van 'n regverdige. Ek bid vir my broer, vir my susters, vir almal wat hierdie saad in hulle gees, hulle harte, hierdie vermaanings, hierdie waarskuwings wat ek hulle attent gemaak het om voorbereid, hulle lampe vol te maak vir dit wat kom. Seën hulle, bless hulle, versterk hulle, maak hulle paai, hulle weë gelyk, alles tot lof en eer van u koninkryk. Wees u self die muur van 'n vuur, nie net om hulle, maar oor hulle grondgebied, hulle huis, hulle vrouens, hulle mans, hulle kinders, hulle perseel. Here, en rig hulle op, versterk hulle, sit u hande op hulle, maak hulle diensbaar en bruikbaar, sit u die kroon op hulle koppe, en help hulle om hulle lampe vol te maak, die lig te laat skyn aan 'n donker, siek, bose, perverse wêreld hier buite. Ja, Here, maak u van hulle die sout van die aarde, sout irriteer, sout brand. Rig hulle op, werk hierdie woord, praat hierdie woord, u is die lamp, die woord is die lamp vir ons voete, die lig vir ons pad, maar ook deur die stem van die Heilige Gees. My skape sal die herder se stem kan hoor. Dankie, Here, vir die absolute ere voorreg om vandag hierdie brood op die tafel te sit, hierdie woorde te kan spreek. Niks wat ek sê, niks wat ek doen is uit myself, dis alles net genade van bo af, en ek prys en ek eer U vir die voorreg om 'n boodskapper te kan wees, nie geleer te kan wees, nie kwalifikasies, en niks te kan wees aan baie mense se oë, en hoe U kragtig deur my spreek, deur my werk, my seën met soveel wysheid, insig, kennis en krag, aan U kom al die lof en eer toe, ek het daai gawes verniet ontvang, ek moet dit verniet kan uitdeel. En dis ook om die woord sê, Vader, dit is wysheid om die Here te dien, insig om die sonde te vermy. Ek prys U vanoggend, mag die naam bo alle name, Koning Jesus Christus, daardeur verheerlik word, in Jesus Christus se naam. Amen.